Goeienaand almal, so op hierdie donderdag aand voor Goeie Vrydag. Traditioneel sou ons vanaand ons donker nagmaal gevier het, maar weens omstandighede is dit ongelukkig nie moontlik nie. Ek hoop egter dit gaan met julle goed, ek vertrou dit gaan met julle goed, maar ek wil tog in dieselfde asem vra dat ons vir mekaar sal bly bid, asseblief, want daar is gesinne, daar is huishoudings waar dinge nie so goed gaan nie, en dit bedoel ek net finansieel of fisies nie. Ek bedoel geestelik ook en emosioneel ook. Kom ons bly vir mekaar bid, kom ons bly mekaar op die hart dra, al kan ons nie by mekaar uitkom. Nou, soos ek sê, vier ons môre Goeie Vrydag. En eintlik, as jy kyk na daardie eerste Goeie Vrydag, dan is die naam, die goeie deel, eintlik so bietjie misleidend, is dit nie, want ons vier basis Jesus se dood. Ons herdenk sy lyding, ons herdenk die lelike goed waardeur hy moes gegaan het. Maar gelukkig weet ons ook hoekom ons dit Goeie Vrydag noem. Hoekom het in spite van wat gebeur het vir ons 'n goeie dag was, want dis op daardie dag waar ons ons verlossing vier. Elke gelowige kan dankbaar sê, ek het 'n nuwe lewe. Dit was nie 'n goeie dag gewees omdat daar slegte goed op gebeur het nie. Dit was 'n goeie dag omdat daar ten spyte van die slegte dinge iets goeds uit gekom het. Nou hou dit in gedagte, want dit sluit aan by vanaand se boodskap. Nou wil ek graag vanaand in hierdie boodskap fokus op spesifieke woorde, en die woorde is kruisig hom. Kruisig hom, dis woorde wat op Goeie Vrydag uitgebasyn is, woorde wat geskreeu is. En ons lees daarvan in Lukas 23 van vers 13 tot 25, daar word bijvoorbeeld vir ons vertel van hoe Jesus sy hofsaak voor Pilatus verloop het, en dan staan daar in vers 13, daarna het Pilatus die priesterhoofde, die lede van die Joodse raad en die volk by mekaar geroep. En het vir hulle gesê, julle het hierdie man voor my gebring as 'n opruier van die volk. Nou het ek in julle teenwoordigheid die saak ondersoek, en ek het in hierdie man geen gronde gevind vir die aanklag wat julle teen hom gebring het nie. Herodes het ook nie, want hy het hom na ons toe teruggestuur. Hy het beslis niks gedoen wat die dood verdien nie. Ek sal hom dus laat gesel en hom loslaat. Maar, soos een man het hulle geskreeu, weg met hom. Laat Barabbas vir ons los. Nou Barabbas was juis in die tronk oor 'n opstand in die stad en oor moord. En omdat Pilatus vir Jesus wou loslaat, het hy weer met hulle gepraat. Maar, hulle het aanhoudend uitgeroep, kruisig hom, kruisig hom. 'N derde keer, sê Pilatus vir hulle, watter kwaad het hierdie man gedoen? Ek het in hom niks gekry wat die doodstraf regverdig nie. Ek sal hom dus laat gesel en hom loslaat. Hulle het egter met 'n harde stem geskreeu, aangehou om te eis dat Jesus gekruisig moes word. En met hulle geskreeu het hulle die oorhand gekry. Kruisig hom. Dis die woorde wat hierdie mense, hierdie skare, uitgeroep het. En nou sou ek eintlik graag vandag vir julle wou vra, as jy deel was van daardie skare, van daardie klomp mense, sou jy ook uitgeroep het, kruisig hom. Ek is regtig nuuskierig wat elkeen van julle sou antwoord, maar voor jy te vinnig antwoord, onthou net gou-gou ietsie. En dit is dat daardie woorde een van die redes is, hoekom ek en jy vandag onsself voorberei vir Goeie Vrydag wat môre kom. Daardie woorde is een van die redes hoekom ons juist môre Goeie Vrydag kan vier. Die feit dat 'n skare mense geskreeu het, kruisig hom, het gemaak dat ons ons verlossing kan vier. So voor jy te vinnig sê, nee, dis verskriklik, ek sal dit nooit doen nie, want daar nie. Daardie woorde was die kreet, wat God se genade in die wêreld ingelei het.
Die feit dat 'n skare mense geskreeu het, kruisig hom, het gemaak dat ek en jy môre ons verlossing kan vier. Al was dit iets verskriklik, was dit ook nodig. En hoekom ek dit met julle deel, is omdat ons as gelowiges, ek wil sê daagliks, die keuse moet maak tussen wat reg is en wat verkeerd is. Die probleem met hierdie keuse is net, dat het aan die een kant nie altyd maklik is nie, maar aan die ander kant ook nie altyd so duidelik is nie. Soos ek sê, soms lyk iets reg en dan kom jy later agter, en dis nie reg nie. Soms lyk iets verkeerd en dan kom jy later agter, en dit is nie verkeerd nie. Die probleem is, dat ons die keuse moet maak, maar eers later agterkom. En ek weet in 'n sekere sin beleef baie van ons dit juis in hierdie kwarantainsituasie waarin ons is, mense vra, doen ons die regte ding? Moet ons nie ook iets anders doen nie? Wie moet ons glo? Maar ek dink nie dit geld net vir ons situasie nou nie. Ek dink dit is 'n keuse waarmee ons elke dag in die res van ons lewens ook te doen gaan kry. Wanneer is iets reg? En wanneer is iets verkeerd? En ek dink die groot gevaar, en daarom wil ek graag vanaand hier met julle praat, die groot gevaar is, dat jy later in jou lewe jouself vreeslik kan kwalik neem, omdat jy ergens 'n fout gemaak het. Die realiteit is net, dat selfs ingeligte mense gereeld foute maak. En daarom wil ek graag vanaand drie goed met julle deel, drie wenke, wat hopelik sal help, juist vir sulke situasies, juist dat ons onsself nie later onnodig moet verkwalik nie. Dis nie rocket science nie, dit wat ek met julle wil deel, eintlik drie baie eenvoudige goedjies. Maar ek hoop het kan ons help, juist in sulke situasies. Die eerste ding wat ek wil sê, is wanneer jy 'n besluit moet maak, doen dit met geloof en met vertroue in God. Jy kan nie 'n fout maak, as jy op God vertrou nie. En daarom dink ek is die beste plek om by te begin. Dit begin by God. Tweedens, maak elke besluit wat jy moet maak op grond van goeie skriftelike norme, goeie skriftelike waardes, Christelike waardes. Of as ek dit nou baie eenvoudig kan sê, wanneer jy 'n keuse moet maak, doen dit so dat jou gewete jou nie pla nie. En dan die derde wenk wat ek vir julle wil gee, is dat julle sal onthou dat God selfs van ons grootste foute kan gebruik om 'n wonderwerk te doen. Ek hoop dit drie goedjies help. Kom ons bid saam. Here, ons wil baie graag elke dag reg leef. Maar die uitdaging wat ons het is dat ons soms verkeerd kies. Partykeer is dit maar 'n eenvoudige fout. En ongelukkig is dit ook so dat foute erge gevolge kan hê. Help ons, Here, om waar moontlik die regte keuse te maak. Maar help ons ook om waar ons die verkeerde keuse maak, ons na u toe kan kom, en toch een stuk vrede en troos by u kan vind. Here, gebruik ons lewens, ten spyte van die foute wat ons maak, om iets van u grootheid te verkondig. Om Jesus naam ontwil. Amen.